Okay, so graad 11, dis baie belangrik dat, soos ek op die skyfie gesê het, dat jy moet etikette by e-posboodskappe dalk voeg, sodat jy georganiseerd kan wees. Okay, so om dit te doen, moet jy in jou Gmail account op die rad daarbo klik, wat jou settings is, en dan moet 'n mens gaan seker maar na see all settings toe, sou ek sê. Okay, hy vat gou 'n tydjie om te laai, as hy. Okay, dan hierbo is nou klomp tabs, en dan ons gaan nou labels bysit. Okay, so jou gewone ene is jou inbox, soos jy daar kan sien, en dan kry jy die start, en die snooze, en die send, en die drafts, ensovoorts. Maar nou kan ons vir ons familie se boodskappe alles in 'n groep sit, ons kan die skool se boodskappe alles in 'n groep sit, ek wat onderwys gee kan dalk al die rek goeders in 'n groep sit, al die RTT e-mails in 'n ander groep sit, ensovoorts. Okay. So om dit te doen, gaan mens af, dan sê jy create new label, en dan tik jy nou daar 'n label vir jouself in, skool, en okay, dan sê jy vir hom create. Okay, nou is haar skool een ook. Okay, as 'n mens hom wil verander of wil wegvat, uitvee, delete, dan kan mens hier dit remove of dan nou edit. Jy sal nou sien daar is 'n skool enetjie. Nou gaan mens na jou inbox toe. Nou kom ons sê daai e-possie is 'n skool een. Hy moet nie in my inbox lê nie. Ek wil hê hy moet in my skool inbox lê. Jammer julle, my hond blaf hier tussendeur. Dan klik ek op hom, daar in die boksie. So as jy nou 'n hele lys van e-posse was, dan kan jy nou op almal wat skoolgerig is in die boksies klik. En dan klik jy daar op so 'n label prentjie. En dan sê jy vir hom skool. En dan as jy nou by jou skool ingaan, dan sal jy sien hy lê daar. Okay, en dan natuurlik, jy kan mos nou daar klik en dit delete ook, as jy sou wou. As jy per ongeluk 'n e-pos delete het, wat jy nie gedelete wil hê nie, gaan jy na trash toe, en daar so sê, en dan kan jy hom nou of delete forever, of jy kan hom dan nou weer, daar is hy by skool, so ons wil hom nie meer delete nie, en nou weet ek nie wat om te doen nie.